Ons almal weet as jy in die bos is en jy het so lekker brandewyntjie gedrink en jou maag is omgekrap. Dus jy hallo kussinkie gebou met armleuningkies hierso. 'N Lekker kapeldertjie waar jy jou glasie kan insit. Dis 'n regte deksel wat ons kan optel bo agter toe. 'N Lekker dik spons wat jy hierso het. Alles met 'n bedui knoppie daar. Kyk daar binnekant het ons so 'n lekker knoppie daar van die bedui soos wat die ander man gebruik, wat julle weet van. Hierbo het ons 'n krantjie ingesit. Al die pypies is mooi toe. Daar is jou toiletpapier daar binnekant. Daar is ons vir oorstokkies, hand sanitizer, wet wipes is op die kant. Daar is vir wet wipes as jy wil hê. Dan het ons ook hier of twee, ons het alles. Right, nou ja. So as jy nog hierdie toiletjie sit, sien dit 'n lekker dik 50 ml spons in. Sit jy op jou gemaklikste. En soos jy nou voel, dit was 'n bietjie warm, dan kan jy maar bietjie die water spuit soos jy wil. En as hy nou baie warm is, dan spuit hy regtig kerels. Dan maak ek julle wakker. Nou ja, dit is hoe hy werk. Jy kan hom stadiger stel. Dan net vir julle bietjie water spuit, so hy spoel hom vir jou mooi af. Geniet hom.